Ons optree hou onder andere verband met ons waardes. Wanneer laas het jy nagedink oor die waardes waarmee jy lewe? Kan jy jou top 5 belangrikste waardes opnoem? Ek wil jy met 'n bietjie gaan dink oor die laaste week van jou lewe en gaan dink die keuses wat jy gemaak het, want dit gaan vir jou wys die waardes waarmee jy lewe. Aan die einde van die dag wil ek en jy dink oor onsself as mense wat met waardes lewe wat God waardeer in ons lewe. Sodat wanneer hy na ons kyk, hy kan sê, jy is vir my 'n verteenwoordiger in hierdie wêreld. Dit is jou lig wat vir my skyn. So kom ons bid vandag dat die Here ons waardes vir ons sal onderskei. Here, baie dankie. Dankie dat ons vandag 'n geleentheid het om ons lig in hierdie wêreld laat skyn. Help ons om dit te doen deur waardes te kies wat U verheerlik. En ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te klik. Maar vir meer video's soos die kan jy ook gaan na die playlist opsie. Maak intussen ook seker jy kom daagliks terug na die platform toe, want ons maak seker ons hou jou nuuskierig en op hoogte van sake met daaglikse byvoegings.